middag hier in ons is gatvol vir die stad. Die kombi is vol petrol en die koelbox is gepak. Laat ons ry, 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 want ons is moeg vir al die ras. Is vrijdag middag hier, is vrijdag middag hier, is vrijdag middag hier in ons partypad. Ek is Altie. Ek is Dirk. En die twee van ons pak elke naweek ons geitige kombi Gert met 'n coolbox, goeie musiek en al ons kameras. En vat die pad op soek na avontuur. Ons is in Mosambiek. Ons is in Ponta de Oor. Yes. Ons het vanoggend by die huis gery uit Johannesburg uit en ons is nou net deur die grens. Die son gaan seker binnekort sak, ja. Maar dit was regtig 'n maklike roete gewees. Ja, en waar Ponta is in Mosambiek, dis net aan die ander kant Kusibaai se grens. So dit is net aan die ander kant Suid-Afrika. Ek dink as ek 'n klip hard gooi, dan kan ek hom in Suid-Afrika aangooi. Absoluut. En waarvoor is Ponta bekend altyd? Ponta is bekend vir vier dinge. Die diepsee visvang, ja. Die wit strande, ja. En dolfyne. Dolfyne, so ek hoop ons gaan sien. En die duik. En die duik. Ja, nee. Dis natuurlik ons grootste rede vir hier wees. Ja, so ons hoop ons kan 'n paar duike inwerk. Dalk gaan ons 'n mantaray sien of 'n skilpad. Ja, nee. Ek's baie excited. Ja, ons gaan 'n bietjie swem. Ons gaan net by die see so en dit is so lekker warm hier. Ons is uit die koue Johannesburg. Wee, dis winter by die huis. Plakke, bro. Plakke. Maar vertel gou vir hulle wat drink ons? Ons drink 'n Dosh M. Hulle noem Dosh M. Dit is die local Mosambiek bier en dit is ongelooflik lekker. As julle hierso is in Mosambiek, moet julle 'n Dosh M drink. Ja. Daar's nog iets wat julle moet drink, maar ons sal dit later vir julle vertel. Ja, die hare daar. Cheers, dankie. Welkom by die see. Yeah. Yeah. Cuz you got a sense of Mosambiek lyk jy. Baie dankie. Ja, dit is immers by die see. En waar bly ons altyd? Ons bly by 'n plekkie met die naam Gala Gala. Dis baie cool. Daar's sulke eenhede soos wat ons het met 'n kombuisie en 'n hele tuin van jou eie as jy wil. Ja. En daar's ook baie kampeerplekke, 'n baie cool swembad en 'n bar en daai deks wat so op die see is, so jy kan daar ook gaan sit en vir die see kyk. Ja, nee, wat lekker is, is die plek is net buite Ponta. So jy's weg van al die ras af. So is altyd lekker stil hier, so kan lekker relax wees. Een ding van Ponta wat jy moet onthou is jy moet met 'n 4x4 kom. So ons het natuurlik nou nie met Gert gekom nie. Ons het met Henny die Hilux gekom wat jy onthou van Galagadi, van Safari 4x4 hire, nee. Ja. Ja, nee. En nie het soos 'n eister gery natuurlik. Ja. Die paai is nogal funny want dis nie net as die strate so nie, maar hulle maak ook so, daar's soos 500 paai die kant toe, daai kant toe, maar almal kom by dieselfde plek uit. Net so. En ons nie eers slotte op die deure hier nie, so. Dis lieflik, dis regtig baie lieflik. Maar vir nou gaan ons Ponta leer ken. Ja. Ons pas baie om te doen. Ek sien baie uit. Ponta, bra. Ponta.
nou so afry langs die see, is daar verskriklik baie eet en drinkplekkies en restaurante en pubs oral. En is nou maar een van die groot goed wat jy doen as jy hier kom. Jy kom Mosambiek toe om vir die see te kom kyk en om te kom duik en natuurlik om R&R te drink. Dis rum en raspie. Ons sal later vir julle meer daarvan vertel. Maar hierdie plekkie se naam is Nino's Pub en Restaurant en hulle sê dit is 'n lekker plek met 'n ongelooflike mooi see uitsig. So dis ons eerste stop vir die dag. Ek het van hierdie plek gelees op die internet. Hierdie is Jack's Barefoot Bar. Die bar het sand binne in hom en ek het gelees dat jy kan hiernatoe kom en dan vir R10 kry jy 5 golfballe wat jy hierso af moet slaan met die heuwel en as ons so groot sirkel met 'n pyp gemaak op 'n sokkerveld. En as jy hom daar binne inslaan, dan kry jy 'n free R&R. Ek dink ek gaan 'n paar balle koop. Ek love hierdie plek. Kyk hoe awesome is dit. Dit is fantasties en Jack is lekker as gegaan met hom gesels. Kom ons pom pom. Well, I've been here since 98. At Malongan. So at this spot I started 1898, but I had the first spot that we call it Karahal, because before from 98 to 2003 we had no power, electricity, and the water as well was difficult to get water around. Okay. So I nominated Karahal at the first point. Okay. So along the years in 2004 burned down because we had to use the gas deep freezer for freezing the beers and then a solar panel that for generate our power, electricity. Ish. So the other day it bent down because the gas leaked. So I started this new bar, so which is barefoot, just it's barefoot, yeah. You've got 5 balls, which is 10 bucks. So if you score all the 5, you've got all 5 R&Rs. So, so if for each ball you get an R&R, yes, yeah. Okay. If you win all 5 and then got 5 R&R. Have people won R&Rs? Yeah, they are used to. They used to. And then like December last year, it was the gentleman was just sit here, waiting for his turn. When it goes there, he's kicking and score. Come and sit and have this R&R. So it's very funny. Awesome. Yeah. The time when it's quiet, like doing my things, building, touching this, and then when it's busy, we receive the guests, is when we got our money to survive. So in the year, we got 3 seasons, like in December, good, you know, old days, good old days, and now like school old days as well, we'll be busy a little bit. Until September, yeah, we got 3 seasons, 3-4, depends. And sometimes we got the rock and roll going here, like a 4, Strip, Mozambique. The guys that come and play music here, like DJs, others musicians from South Africa. Sounds like a lot of fun. Yeah, yeah. Okay, my eerste poging, net 'n bietjie moed in kry. Dis ongeveer, dit lyk vir my so 80, 70 meter en ek staan 'n pitching wedge. Altie, wat sê jy, caddy? Sê jy bietjie links, bietjie regs? Ons kyk of ons 'n tipe tientalent kan wen hierso. Hy's bietjie regs. Bietjie baie reg. Gelukkig het ek nog 4 balle. My eerste bal is so 20 meter regs van die sirkel af. Ek dink nie dis te bad nie. Bal nommer 2. Kom ons try. Daai lyk baie goed. Hey, ek bietjie regs. Ek's nader aan hom.
maar nog nie heeltemal daar nie. Jack, we need more balls. Okay, ek weet nie of ek reg is nie, maar jy gaan duidelik nie vir ons 'n oor en oor wen nie, so nou gaan ek try. Moet mos een vinger oor die ander een sit. En dan mik ek vir daar en my voete so. Oog op die bal. Okay, wag, het ek net weer probeer. Don't judge me. Nie bad nie. Dis in die, wat in die ras. Thank you. Hier kan jy ook jou naam op 'n bordjie sit en soos jy goed weet, as jy 'n merk kan los, dan los ons een. So dis nou nie my mooiste Vrydag 4 uur logo ooit nie, maar hier is hy. Mosambiko. Ek is in Mosambiko. Kyk my pragtige nuwe pers sonbril wat ek vir my gekoop het. Asof jy nie genoeg het nie. Ag, Tikkie, mens kan nie genoeg hê nie, weet jy dan nie? Ja, maar dit is môreoggend. Ons het nou net vir ons 2 duike geboek. Lekker, ek sien so baie uit. Ek ook. My grootste droom in die wêreld is om hier in die Mosambiekse water te duik en 'n manta ry te sien wat bo oor ons swem. Ek dink ons gaan 'n manta sien. Yes, ek hoop regtig so. Op die oomblik is ons by die Ponta Beach Bar en ek is baie lus vir 'n stukkie hoender want die hoender in Mosambiek is ongelooflik lekker. Hulle maak dit met soos 'n coconut melk of iets en dan braai hulle dit. As jy in Mosambiek is, moet jy 'n stukkie hoender eet. Ja. Ja, nee. En cashewnete. Ja, dit is ook lekker. Nou maar kom ons pap. Ek is starwend. Kom ons doen dit. Ja. Okay. My voete sit op die oomblik in die sand. Dis 'n surf shop net langs aan. Jy kan die bord hier en dan kan jy gaan branderplank ry. Jy eet baie lekker kos wat ons nou kry. Dis net ongelooflik en R&R. Wat wil jy nou meer hê? Kom Ponta toe. Nou. Nou. Tyd
vir 'n R&R by Fernando's. Nou wat Fernando's is, dis seker die bekendste plek in Ponta, die bekendste bar kan jy so sê. Nou Fernando was 'n ou gewees. Hy het 'n Dodge M-Tap hierso gesit, soos die mense ingery het in die dorpie in. Het hy vir die mense bier gegee, het 'n tafeltjie gehad, toe het hy naderhand 'n dak gehad, het hy die bar groter gebou en hierdie plek is bekend vir balklappers gewen. Wat ek daarmee bedoel is hulle gooi vir jou regte rams. Fernando is ongelukkig oorlede voor hierdie jaar. Maar sy legacy lives on. Ek haal my hoed af vir jou, Fernando. Cheers. Jy was heeltemal reg, Blomster. Hierdie ding wat hulle vir ons gegooi het is wat mense noem 'n balklapper. Maar ons het beloof ons gaan julle vertel van hierdie R&R story. Dis die drink wat mense drink in Mosambiek. Dis tipe tinte wat 'n local rum is wat hulle hier maak en dan sit nou met sparberry wat mense dit so drink. Maar oral soos wat jy ry langs hierdie blou see sal jy sien almal loop met 'n rooi koppie. Mense drink net dos en tipe tinte in Mosambiek. Maar wat vir my die cool ding is van hierdie Fernando's bar is in hierdie hele ingangsportaal is daar soos 10,000 kaarte en die meerderheid van hulle is almal bestuurslisensies en makrokaarte. Hoe dit gebeur het, weet ek nie. Maar is jy reg? Ja. O, ek is bang vir die ding. Nee, maar dit is baie lekker. Die patinto is flou, maar is baie lekker. Kom ons aan weg toe. Tyd is hier. Dis lekker vroegie oggend en ons is nou hier so by Gozo Azul. Dis 'n duikskool hier so in Ponta en ons gaan nou vir 'n duik in Mosambiek. Jy sê ons gaan 'n manta sien, Dirkie? Ek hoop so. Vertel 'n bietjie die mense van ons nuwe fancy speelding. Okay, so die kamera wat ons hoofsaaklik mee skiet het 'n soos 'n huis, hulle noem dit 'n dive housing. So die ding is so groot, dit lyk so massive. Dis die eerste keer dat ek op 'n duik. Dis 'n bietjie intimiderend, maar dit behoort vir julle baie mooi prentjies te bring hoe dit daar onder lyk. Ek hoop so. Ek hoop my kamera verdrink. Ja, dear. Let's go. Here at Gozo Azul, we offer everything to do with the ocean. Gozo Azul meaning fun blue or blue fun. We offer fishing charters, snorkel trips, scuba diving from everything from beginners through to professional levels, technical levels. We're the only company as well that does technical diving here in southern Mozambique. So there's plenty fishing, whatever you need. Up in the middle of the night, buy a new reggae groove that just feels so right. Filled up in the middle of the night, buy a new reggae groove that just feels so right. Filled up middle of the night by a new reggae groove that just feels so right. Held up in the middle of the night by a new reggae groove that just feels so right. Thank you.
Jobstone's a stunning, stunning little reef. We only did a small section of it, but it carries on a little bit further. And when it carries on further, there's lots of overhangs, lots of swim through, some real nice little tunnels you can get through. It's a beautiful, beautiful site. Brilliant for beginners, very shallow, beautiful life. Hoe is die eerste duik? Baie, baie lekker. Ons het Dropzone geduik, is die rifse naam. Ja. Was baie lekker. Ons het een skulpad gesien wat baie cool was. Ja, ek het een beetje gesukkel om af te bly. So ek het nie genoeg gewig gehad aan my nie. So ek het een beetje vroeg uitgekom, maar altijd gelukkig met die regen als deurgedra. Ja. Wat dan? Die nieuwe housing het so baie lig en dat hy trek my is amper die hele tyd op. Maar nou weet ons vir volgende keer extra gewiggie saam met daai ding. Yes, en as jy in Ponta is, jy wil duik, kom nou Gouza Azulte, die mense is fabulous. Ja, dit was baie lekker. Ons gaan nou eerst nog een keer duik. Yes. Maar ons tijd is nou op, so jylle sal dit volgende week moet kyk. En ons hoop jy dat ons band geniet Kings Down South, nee? Ja. Lekker. Dit is een duo van twee muzikanten wat nou al, en ek weet nie hoeveel verskillende bands was nie, maar hulle is vreselijk cool, dus ek sal sê, dit is reggae. Ja. Baie en dit pas by Mozambique, denk ek. Ek denk is awesome. Azai, nou maar sien jylle volgende week. Ja. Azai. Bye. Bye. Ons gaan na Doodles toe. Doodles is een redelike vlakkerige riff, dit is ook die naaste een aan die strand, ja. Maar dit is een baie famous riff. Nou is ons op pad na die plaaslike mark toe. Kijk, my nieuwe kortbroek het olifante op. Hulle sê die ding gaan my pas, want is one size fits all, maar die ding lyk vir my bietjie klein. Ons eet by Donna Alice. Hulle sê dis die heel lekkerste hoender in die hele Ponta de Oor. They always think Mozambique, it's far. It's something that you do, you know, like an overseas trip, but it's actually right here on your doorstep. Ek is baie opgewonde, want ons gaan na ontbijt a dolphin encounter doen. Basically, I came up to Ponta de Oor in December of 1994 to come and do an open water one scuba diving course. And while I was here, I had some pretty profound experiences with the local dolphins. Obviously, these experiences moved me so much that it eventually saw us starting what was to be Africa's first structured wild dolphin swim program under the supervision and guidance of some of South Africa's leading scientists and also Mozambique's leading scientists.